Sondagoggend. Die van julle wat ons gaan join van Middelburg af, ek hoop julle het ook so 'n bietjie reën gehad. So vanoggend is 'n lekker, net so rustige oggend, wat ons net kan vrede en kan weet, Jesus is goed. So, vanoggend wil ek jou aanmoedig, terwyl ons sommer nou net wag dat daar nog 'n klomp mense opkom, wil ek jou aanmoedig om hierdie te share op jou persoonlike blad. Ek wil ook hê jy moet comment, of jou vra om te comment rondom, wat is daar waarvoor ons vir jou kan bid? As 'n kerkspan wat daar so is, ons wil graag saam met jou bid. So as daar enige gebedsversoeke is, asseblief stuur dit deur na ons toe. Julle is ook meer as welkom om dit nou te comment, sodat ons saam met julle kan bid en as 'n familie saam in die gaping kan staan vir jou deurbraak om te kom. En dan wil ek jou ook aanmoedig, sê vir ons bietjie van waar kyk jy, en like sommer net die ding. Vanoggend vir my regtig 'n voorreg om saam met julle te kuier. En ek wil sommer inspring. Dit is my so profound gewees. Eerstens Pastor Jan, hulle wat gisterand saam met ons familie gebid het op die livestream. Dit was vir my so awesome gewees. En ek het al gister heeldag het ek geweet wat ek vanoggend met julle wil share, want dis iets wat vir my so profound was hierdie laaste ruk. En gisterand toe Pastor Jan nou share rondom God se voorsiening en hy wat vir ons daaglikse brood gee, ek soos okay, ek wou vandag iets daaroor gesê het. En dadelik is ek net soos, wat gaan ek nou vanoggend deel? En ek is net so op daardie oomblik bewus van Jesus wat wil over-communicate. Hy wil net so kom beklemtoon dat hy ons vrede is en dat hy ons voorsiening is in hierdie tyd. So vanoggend wil ek regtig net met jou share rondom God wat ons voorsiener is. Hy voorsien vir ons, hy kom gee vir ons. En dis vanoggend so, daar is net soveel vrede vanoggend. Dit voel vir my, ek weet nie by julle nie, dalk is dit 'n besige oggend by julle, maar hier by ons is dit net so rustig. En ek is net so bewus van Jesus se vrede. En ja, ek het laas Woensdag wat verby is, het ek bietjie geshare rondom ons wat onder Jesus se skaduwee sit. En voordat ek aan my mindtakes raak vanoggend, wil ek vanoggend net gou vinnig weer teruggaan na daai toe. In Hooglied 2, ons het van vers 2 tot 6, het ons gelees rondom ons wat onder die appelboom sit, onder Jesus se skaduwee sit, en ons wat waarlik die vrug kan geniet van hierdie boom, en ons wat Jesus kan geniet, en Jesus wat vir ons rus wil gee. Ek het al hierdie Woensdag gedeel, en ek wil jou aanmoedig as jy het vergeet het, of nie weet waarvan ek praat nie, gaan kyk na Woensdag se Devotional, maar ek wil vandag aangaan, as jy gaan kyk na vers 10 tot 13, maar ek wil hoofsaaklik fokus op vers 10, kom hy en hy sê, the one I love called to me. So hierdie is nadat, die vrou, of wel ons as Christen onder die boom gesit het en Jesus geniet het en die vrug geniet het die beloved na die tyd gesê, maar moenie die liefde aanwakker as die tyd nog nie reg is nie. En toe het die Shulamite weer gepraat en hierso kom die beloved en hy sê die volgende: Arise, my dearest, hurry, my darling, come away with me. I have come as you have asked to draw you to my heart and lead you out. For now is the time, my beautiful one. En vanoggend wil ek ek deel dit met jou en ek wil jou uitnooi, hou hierdie net gou hier so eenkant, want dit gaan nou sin maak. Ons het gepraat van ons rus onder Jesus se skaduwee. Dis vir ons vrede vandaan kom. En dan kom hy en hy kom roep ons uit in daardie selfde hoofstuk, 4 verse verder. Kom hy en hy sê, Arise, my darling. Die tyd wat ons onder die boom gesit het, dit is vir nou verby. Ons moet nou so 'n bietjie aanbeweeg. Ons moet nou 'n bietjie verder gaan. So, die volgende deel wat ek met jou wil share is, dit is uit Matteus 10 uit, en ek kan nie onthou wanneer was dit nie, maar ek loop bietjie hier so buite op die gras, om die hele tyd in die huis te wees, is vir my baie vervelig. So, ek het bietjie buite net gaan loop, en ek het audio Bible hier in my ore gehad, en ek so besig dat die ou dit vir my deur Matteus lees, en ek loop net buite rond, en hierdie Matteus 10 vang my aandag so erg, en ek dink dis die season waarop ek was, en waarop ek is, wat ek en Andrea deel is van, is om uitgestuur te word deur Jesus, en net sy hande en voete te wees. So ek wil gou hierdie deurlees, vers 1, Matteus 10 vers 1 sê, Jesus gathered his 12 disciples, and imparted to them authority to cast out demons, and to heal every sickness and every disease. Kom ons spring na vers 5 toe. Jesus commissioned these 12 to go out into the ripened harvest field with these instructions. Don't go into any non-Jewish or Samaritan territory. Teologies
kan ek nie nou dadelik vir jou sê, wat beteken hierdie, hoekom moes hulle nie na daai values toe gegaan het nie. Maar terwyl ek voorberei, is ek net so bewus daarvan, dat Jesus ons aanmoedig in hierdie tyd om sy liefde te gaan verkondig, en nie te gaan om met mense te stry, en vir hulle te sê, luister, hierdie is die waarheid, en hulle te offend nie. Ja, daar is tyd vir dit. Daar is rarig, ons moet mekaar help, ons moet ons geliefde broers reg help, dat hulle nie van die pad afdwaal nie. Maar ek is net so bewus daarvan, dat hierdie is 'n tyd vir liefde. Dis die tyd wat ons sy liefde moet gaan uitbeeld. En ek en Andrea, so rukkie terug is ons in 'n winkel, en iemand kom na ons toe, en ons ken die mense, maar hulle begin met ons stry, en soos teologies is ek net soos, wow, hierdie is glad nie reg nie. Nou staan ek daar, terwyl die persoon met my praat, is ek, yes, Here, wat moet ek doen nie? Moet ek soos die oom nou stop, want dis 'n oom, so ek wil hom nie in die rede val nie, en ek is soos, joh, Here, wat moet ek doen? En ek is net so bewus daarvan, dat die oomblik wanneer ek hom nou soos gaan aanvat, gaan hy in afval net omdraai, en sy hart gaan bitter wees. En die boek van Spreuke kom leer ons, en kom sê vir ons moet nie stry met sulke mense nie. Ons moet nie stry met mense wat so 'n leerbare gees het nie. So, in daai oomblik is ek net so bewus van, wow, kom ons wees net Jesus se liefde. En ek en Andrea staan, ons kyk vir mekaar, en ons luister wat die oom sê, en aan die einde, toe sê ek net soos, oom, ek weet wat oom, of ek hoor wat oom sê, maar my God is goed. En hy hou alles in sy hande, en hy laat alles teen goeie meewerk. Hy is nie die een wat virusse stuur nie, hy is nie die een wat kwaad is vir ons nie, hy is nie die een wat ons wil seermaak nie, hy is 'n goeie God. En ek is net so bewus daarvan, dat dit is tyd vir ons om sy liefde te verkondig. So, vers 6 sê, go instead and find the lost sheep among the people of Israel. Vers 7, and as you go, preach this message. Heaven's kingdom realm is accessible, close enough to touch it. Vers 8 sê, you must continually bring healing to lepers and to those who are sick, and make it your habit to break off the demonic presence from people, and raise the dead back to life. Freely you have received the power of the kingdom, so freely release it to others. Vers 9, dis 'n kort versie, you won't need a lot of money. Vers 10 sê, en hierdie deel het my so geraak in hierdie tyd, en ek gaan nou met julle deel hoekom, sê, travel light and don't even pack an extra change of clothes in your backpack. Trust God for everything, because the one who works for him deserves to be provided for. En dan verder lees ons hoe Jesus hulle uitstuur, en as hulle gereject word, moet hulle voete afvee as 'n profetiese aksie na die volgende huis toe gaan. Bring net die vrede van Jesus. Dis nie nou die tyd om kwaad te wees, of nou die tyd om 'n offense te vat as iemand jou gereject het. Ons is klaar dood. Picard sê dit so baie. 'n Dooie mens kan nie voel nie. En dis dieselfde met ons. Ons kruisig onsself met Jesus. En ons is self, ons dra ons kruis, en ons lê onsself neer vir meer van hom. En weer eens, ek sê dit so baie, maar ek is net so bewus daarvan, dat ons is nou in 'n tyd wat ons die vrede van Jesus moet verkondig. Daar's 'n virus wat ons wil kom steel, en ons het dit al so baie vir julle gesê, en dit voel vir my, ek sê iets wat al reeds gesê is, maar ek is net, Jesus het vir my gesê, moet dit sê, en dat ons moet vrede kom over-communicate, en vir ons om dit te kan over-communicate vir 40 dae, vir langer, vir tot en met September maand, hang af tot wanneer alles verval, vir ons om vrede te communicate, beteken ons moet 'n openbaring hê daarvan, ons kan dit nie fight vir so lank nie. We need to have it part of us, we need to have it in our hearts, and it needs to be part of who we are. So, terwyl ek dit ook lees, so daai was die een deel waarvan ek bewus is, en die tweede deel in hierdie skrif wat my so geruk het, is dat he who works for God deserves to be provided for. It is nou die Passion Translation. As jy dit in New King James gaan lees, dan sê hy, the worker of God is worthy for its low of payment, of something like that. Maar die een wat vir God werk, is waardig van sy salaris, as jy dit so kan stel. En ek kom en ek is bewus daarvan, dat Jesus het vir ons sê, wanneer ons tiende betaal, sal hy vir ons die hemelsluise oopmaak. Hy sal die springkaan kom afweer. Die een wat ons geld wil steel, sal hy kom afweer. En tweedens, in Genesis sê hy vir ons, dis nou 'n saaityd en 'n oestyd. Daar sal van nou af altyd, as jy saai, sal jy oes. So as ek vir iemand wat minder bevoorregd is, kos gee, sal daar verseker vir my 'n oes opkom. En derdens, Pastor Jan het gister geshare dat
in die Onse Vader gebed kom Jesus en hy leer ons bid tot die Vader, tot ons Pa en vra vir hom, Here, gee vir ons daagse brood, elke dag se brood, gee dit vir ons. En dan hierdie 4de stukkie voel vir my, dit praat so reguit net, dat hy wat vir God werk is waardig om betaal te word. En ek het dit nooit so besef nie. Hierdie voel vir my, dis die eerste keer dat ek dit regtig so besef het, dat as ek vir Jesus verkondig, en vir Jesus gaan vertel, of vir mense van Jesus gaan vertel, is ek 'n werker van hom. Ek en jy is geroep om 'n draer van goeie nuus te wees. Ek en jy is geroep om uit te gaan en die verlore skape, soos wat die vorige verse sê, te gaan haal en die verlore skape terug te bring na 'n Pappa toe wat hulle soek, want ons kan uitroep Abba Vader, die oomblik wanneer ons hom vir Jesus aanneem as ons saligmaker en verlosser. En vanoggend is ek so net overwhelmed deur die feit dat wanneer ek die een is wat Jesus gaan verkondig, wanneer ek die een is wat verlore skape gaan haal, kan ek met sekerheid sê dat God se woord sê vir my, dat ek verdien om betaling te kry. Ek verdien om in hierdie seisoen te ontvang. En hierdie beteken nie ek moet my droomkar ontvang of my droomhuis ontvang nie, maar dit beteken dat ek sal elke dag genoeg hê om van te lewe en ek hoef nie te twyfel daaroor nie. Ek hoef nie te vrees daaroor nie. So vanoggend share ek al hierdie goed met jou, want ek weet ons almal is in 'n seisoen wat ons worry oor, gaan ons einde van die maand vol salaris kry? Gaan dit goed met my besigheid? Gaan dit goed met ons ekonomie? Gaan die rand, is dit besig om te versterk? Is dit besig om te verswak? Gaan ons einde van die maand ons kos kan bekostig? Daar's soveel gedagtes wat deur ons kop gaan, en ek weet in hierdie tyd dat wanneer ons Jesus vertrou, trust God for everything, because the one who works for him deserves to be provided for. En hy is die een wat vir ons voorsien. So vanoggend wil ek jou challenge, familie. Daar's soveel challenges wat op Facebook rondbeweeg. Daar was die eier challenge, daar was 'n challenge van jy moet 'n skrifversie deel. Daar's 'n meal challenge gewees. Daar's so baie challenges gewees. Maar vanoggend wil ek jou challenge, familie, nie om lig te vang op social media nie. Ek wil jou challenge dat wanneer jy winkel toe gaan, sê vir iemand dat Jesus is lief vir hulle. Gaan na die ou toe wat elke liewe dag in hierdie lockdown moes gaan ingaan om te gaan werk het, en nie 'n separation season gehad het, soos wat ons nou 'n bietjie afsondering gehad het en regtig by Jesus kan uitkom. Hulle het dit nie gehad nie. Hulle moes nog steeds werk. Hulle moes nog steeds in hierdie vrees aangaan met die gedagte dat elke dag is 'n risiko dat ek hierdie virus kan optel. Ek wil jou challenge, wanneer jy winkel toe gaan om essentials te gaan koop, gaan sê vir die persoon wat jou help om die goed uit die winkel uit te vat, deur dit te betaal. Sê vir hulle dat Jesus is lief vir hulle, want miskien het hulle nodig om dit te hoor. En die oomblik wanneer ons in daai routine kom van iemand te sê Jesus is lief vir hulle, volgens my word ek beskou as ek is 'n werker van God, want ek is 'n draer van goeie nuus. Ek is besig om 'n verlore skaap nader te vat aan die Vader, en dan sê die woord vir hom, hy wat vir God werk is waardig om betaal te word. En daarom wil ek jou aanmoedig vanoggend. En as jy 'n vrees het rondom, okay, ek moet nou vir hierdie persoon sê God is lief vir hulle. Wat as hulle vir my terug sê, maar hoe laat 'n goeie God toe dat my ma dood gegaan het? Hoor gou wat sê Matteus 10 vers 19. Hy sê, ek wil dit net gou soek waar ek het geskryf. Nou weet ek nie waar dit is, maar in elk geval, hy sê daarso in Matteus 10 vers 19 sê hy, moenie bekommerd wees wanneer hy praat hier so met die apostels wanneer hulle toegesluit word en in die tronk gegooi word. Sê hy vir hulle, moenie bekommerd wees rondom wanneer hulle julle question, wanneer hulle julle in 'n moeilike situasie sit nie, maar laat die Heilige Gees toe om deur julle te praat. Laat die Heilige Gees toe om basically jou tong te vat en jou as 'n mens, net as 'n middel te gebruik om met hierdie persoon te praat. So wanneer ons in 'n situasie is dat ons iemand gesê het, hoorie, maar God is lief vir jou, en hulle bevraagteken of hulle val jou aan, dan in daardie tyd vat jy net so 'n asem in en jy sê, Jesus, wat moet ek sê? Heilige Gees, u woord sê vir my dat u sal deur my kom praat nou. En dan laat jy net toe dat die Heilige Gees deur jou minister, want in daai seisoen, daai persoon het seer, daai verlore skaap is al aangeval deur 'n wolf, of 'n wolf, die woord sê vir ons dat die vyand loop rond soos 'n wolf in skaapklere. Hy's miskien al aangeval deur so 'n wolf wat gelyk het soos 'n skaap.
En daarom het hy soveel seer en hy voel, maar hoe kan ek hierdie God vertrou? So ons het nodig om die Heilige Gees te vertrou daarvoor. En wat het ons om te verloor? Die ou kan dalk vir jou lag. Wat het ons om te verloor? 'n Dooie mens voel niks nie. Jesus het alles neergesit vir ons. En ek en Andrea, soos wat ons deur Matteus luister, party dele luister ons saam wanneer ons saam besig is en ons kom by die kruisiging en ek is net so bewus daarvan dat hy was 'n dief genoem. Die koning bo alle konings was 'n dief genoem. Wow, dit breek my om te dink dat die een is wat gekom het om redding te bring, is 'n dief genoem. Hy is gespoeg in die gesig. So wat het ons om te verloor? As iemand vir ons lag, omdat wow, hierdie ou leef in 'n droomwêreld. So what? My Jesus het alles gegee. En vanoggend wil ek jou daarmee aanmoedig, familie. Ek challenge jou daarmee. Gaan uit en gaan wees lig. Die woord van God sê vir ons, daar was 'n separation season gewees. Ons rus onder die appelboom en ons geniet die sappige vrugte. Maar die bruidegom, die beloved, Jesus roep ons uit, arise, shine, my beautiful one. Ek en jy, ons moet opstaan. En hy moedig ons aan, kom, staan op, kom saam met my. Want ek wil verlore skape gaan haal en ek wil hê jy moet my help. So familie, mag dit jou aanmoedig vanoggend. Mag jy regtig, mag die Here iemand op jou hart lê vir wie jy moet sê net, ek wil vir jou sê, Jesus het jou so lief. Jesus het jou so diep lief. En dis nie 'n tradisie ding wat ek vir jou sê, Jesus het jou lief nie. Dis 'n hartsoortuiging van my Jesus wat alles gegee het jou lief. En dis 'n tyd, ja, die oes is groot en die woord van God sê ook vir ons, bid dat die Here van die oes vir ons arbeiders sal stuur. Familie, ek en jy is die arbeider. Ek en jy is die een wat sy woord moet verkondig. Nie almal van ons is geroep om 'n crusade te hardloop nie. Nie almal van ons is geroep om deur die hele omsluisie te loop ter voet en te gaan verkondig dat Jesus is lief vir hulle nie. Van ons is geroep om regtig net in spar in te loop, ons inkopies te gaan doen en soos wat ons op pad uit is kar toe vir die persoon wat daar so is te sê, my Jesus is so lief, hy het alles betaal aan die kruis. En jy verdien om sy kind te wees. Hy wil hê jy moet sy kind wees. Hy het 'n diepe begeerte vir jou. So gaan ek vir ons bid, familie. Ek weet hierdie was 'n mond vol, maar ek is net so opgewonde in hierdie seisoen dat die Here wil ons gebruik. Hy wil nie die pastors net gebruik nie. Die pastore en die evangeliste is daar om die familie op te rig en die familie is daar. Ek is ook deel van die familie. Is daar so om in die oes te gaan werk en 'n arbeider te wees vir Jesus. En dan sê Jesus vir ons, dit was sy eie woorde gewees, dat die een wat vir hom werk is waardig om sy salaris te verdien. So hier is nie 'n prosperity boodskap nie, hier is regtig 'n boodskap van hoop, dat wanneer ons vir hom werk, kan ons vir hom sê, Here, maar ons het nie vertrou vir dit, so kan ons kos op die tafel hê vanaand. En in die Onse Vader gebed, bid tot die Here en vra vir hom dat hy jou daaglikse brood sal gee. So Here, dankie dat U goed is, en ek bid dat elkeen wat hierna kyk, Here, dat hulle geseënd sal wees, en Here, ek weet dit was dalk 'n mond vol, maar Heilige Gees, mag U hulle net so kom toemaak en hulle gedagtes net so kom aanraak. Dankie dat U hulle vul met 'n gees van wysheid en openbaring. Here, dankie dat U hulle kapasiteit net so vergroot en dat dit wat hulle van U sien, dat dit opnuut sal wees. Here, dat hulle voor die troon sal staan en op die see van glas, soos wat in Openbaring staan, dat hulle op daardie see van glas staan en die koning van alle konings kan sien aan die regterhand van die Vader. Die een wat the one that dwells in unapproachable light, that we can see him. He is our bridegroom. Here, dit is so voorreg om U kind te wees. En ek bid, Here, dat elkeen wat hierna luister, wat met 'n vrees sit rondom om die goeie nuus te gaan wees, bid ek dat U hulle sal krag gee in hierdie seisoen. En Here, dankie dat U hulle vrede gee. En derde, ek bid vir elkeen wat sit met vrees in hierdie seisoen, bid ek dat U hulle werklik sal versterk, dat U vrede oor hulle sal heers. Here, en vanoggend is ons so bewus daarvan, dat U is die een wat vir ons salaris gee. U kom gee dit vir ons. En daarom kan ons U aanhou vertrou, dat ons daagse brood sal hê, elke dag hierdie maand wat kom. Here, dat U alles vir ons sal voorsien wat ons nodig het. In Jesus naam. Amen. Familie.